Goeiemôre. Soos altyd 'n wonderlike voorreg vir my om op hierdie Saterdagoggend met u te kan praat. Dis vandag 13 Desember 25 en ek wil graag vir jou die volgende vraag vra en ek praat eers met myself. Hoe wys is ons Skepper? Jy sien, liewe mens, ek wil graag hê dat jy vanmôre saam met my eer moet bring aan die koning van alle konings. As Psalm 147 vers 4 vir ons sê, hy bepaal die getal van die sterre. Hy gee hulle almal name. Nou liewe mens, het jy al opgekyk in die aand daar na die sterre en jy sien net sterre en sterre en sterre en dan om te dink, hy bepaal, ons koning bepaal die getal sterre en hy gee hulle almal name. Nou sterrekundiges beweer dat daar ongeveer 100 000 miljoen sterre in die Melkweg is en dat daar buite dit miljoene sterrestelsels is. Nou kom ons vergeet hierdie laaste gedeelte. Kom ons gaan kyk net na die 100 000 miljoen sterre. Kan jy indink hoe oneindig ons koning se verstand moet wees om aan elkeen van daardie sterre 'n naam te gee? En kan jy indink dat ek en jy kan dit 3/4 van daai sterre of hoeveel van daai sterre kan ons nie eers sien nie. En tog weet ons koning van elke ster by die naam. Dit sê vir my dat die totale menslike bevolking wat was, wat is en wat sal kom, saam nie sy grootheid, nie naaste by sy wysheid sal kan uitkom nie. En ek sê dit met die grootste respek teenoor ons koning. Hy is die onvergelykbare. Hy is die alsiende. Dis nie dat Hebreërs 4:13 vir ons sê, en daar is geen skepsel onsigbaar voor hom nie. Inteendeel, hy weet nog van elke gedagte nog voordat ek en jy dit gespreek het. Ons kan die grootheid van ons koning nooit bedink nie. Dis nie laat Psalm 147:5 vir ons sê, sy verstand is oneindig. En dit is inderdaad so. Daar is soveel dinge wat jy en ek rondom ons koning nooit hier op aarde sal verstaan nie. Hy is net die eenmalige. Daar is niemand, maar niemand soos hy nie. Dis die laat Romeine 8:31 vir ons sê, as hy vir ons is, wie kan teen ons wees? Inderdaad, wie kan teen ons wees as hy vir ons is? Hy is die ek is. Liewe mens, wat 'n voorreg om die ek is in ons lewens te kan hê. Om te weet dat ons berusting by hom kan vind. Om te weet dat ek niks meer nodig het behalwe ons Abba Vader. Wat 'n voorreg is dit nie om een van sy kinders te kan wees en hom te loof en te prys 24/7 365. Dis die laat Jesaja 46:10. Hy sê dan vir ons, hy het al reeds van die voortyd verkondig dit wat in die laaste dae sal gebeur. Liewe mens, kan jy jou dit begin indink? Hoe oneindig ons koning se verstand moet wees. Totaal sondeloos en desnieteenstaande het hy sy lewe gaan aflê vir jou en vir my. Ons het nie genoeg woorde om dankie te sê nie. En al die eer, al die lof, al die aanbidding, maar bo alles al die dank kom ons Abba Vader toe. Baie dankie dat jy vandag na my geluister het. Shalom.